Hey, lekker enjoy my maat. Okay. O ja, hy is al van. Jy weet mos. Ja. Skus man, hierdie veld is nie. Enjoy. Is jy daar reg? Botas? Yes. 3. 1. Normaal. Kom so bom. Ja. Kom niet op die drooggrond, meneer. Nog deur wat? Rooibal. Kom aan nou, trek lekker vas as 'n nat veld asseblief. Kom, daar nie besering sussie. Kom ons doen dit ordentlik, ons doen dit rustig en stadig. Dankie. Ons werk almal saam. Die bal rooi reverse. Okay, luister na my. Kom. Set. Bind. Set. Rustig. Yes. Yes. Is reg, is reg. Niet. Hou die bal. Blijf voor je aan, daar sê. As geen voordeel vir Wittie meneer, Rooi het hom binne verloor voor hom weer herwin het. Daar is my merk. My fout. Twee so by. Daar sê dankie meneer. Ja. Crouch. Set. Bind. Oh, sorry guys. Kyk, ons sê net weer oor. 100. Nee, daar's geen foutie meneer. Jy kan rustig wees. Ek kyk na julle veiligheid, hoor. Okay, as jy nie reg gaan nie, dan koel ons oor. Okay. Crouch. Set. Bind. Tot winnaar. Set. Go 9. Squeeze. Hy's daar. Kom je lijn. Oeh, Juri, sorry. Sorry, meer reg, meneer. Sorry, my man. Stay on. Leave it! Dit was eerste meneer die John voor sou moes los, ja. Eerste moes rol, tweede het gevat. 100% meneer, hulle het nie gecover nie. Nommers. 4 man meneer. Voor by jou. En anders swem ek saam hier. Hou hom vir my, Tina, hou hom. Focus. Got it. Hou hom. Yes.
Kom uit, Roy! Kom uit, Roy! Hij is recht, hij omrecht. Die bal kan komen. Wat zei je, Barcelona? Is nog advantage. Meneer, ek kan nie anders nie, hy het hom fair gewen. Is 'n nok eerste, wit het aangeslaan. Is rooi advantage. Hou van je vast, mannen. Kom ons al asem. Zwag vir jou weer rustig nie, ons wag net. As jy sê reg meneer, kry dit af. Daar sien my maat. Kom ons gaan. Crouch. Bite. Set. Yes, go. Happy. Hou vir my. Hou fyn. Okay. Niks hout. Hy het hom op sy voete gevat, hoor. Ek's happy. Bly op julle voete, wit. Speel. Nog, want iets over. Sorry. Het was eerste. Die tweede ook kon niet. Jy kan gaan. Oké, ga. Het was nou 10. Ik doe gemist, zakkie. Je mag hier niet gaan spelen. Nie. Eerst voor en toe achter. Oh meneer. Sorry. Kan niet, je hebt beheer verloren. Rooibal. Hij bal is slippery. Jij verloor hem net, hij op voor en toe achter toe. Wow, oké. Ja, hou vast, Jury is hier recht. Zo vast, recht. Oké. Oké, crouch. Bal. Hou vast. Set. Hou on. Hij kan komen. Kom on. Give him space. Jouw kant hoor. Ik ga achter wees. Kijk. Nommers meer vol. Word ik vol. Kijk. Hou op mij. Twee van je op. Advantage over. Use it. Yo. Mooi opkomen, jongens. Dat is makkelijk. Ik denk ook zo. Oké. Wacht, ik zie hem. Hou vast man, rust lekker. Krijg asem, ons zitten. Speler erboven. Is jij klaar sap? Lekker vast mannen, lekker vast in die net veld. Kom. Crouch. Bind. Set. Stay on. Hij is recht. Geen foutje, kom. Stay.
Ja, 22. 22, gentlemen, is 'n drop down, kom. 22. Toe steken. O, okay. Ek sal vir jou kyk. Ek hoor wat jy vra. Ek kyk om vir jou, hoor. As daar kleerrelease is, selfs net op jou, jy het 'n kleerrelease gehad, toe gaan jy. Ja. 100, nee, 100 cap, jy mag. Oh. Hy het hom verloor, hy het hom verloor. Hy het hom verloor. Op sy voete, hy bly op sy voete. Ek is happy 2. Kom uit manne, kom uit. Dankie. Play on. Nee, jou praat. Los. Los, is 'n skoon game. Hou jy op 15. Kom uit, 7. Stay on. Ek het nie vir hom enigiets gesê nie. Ek sê net vir oom. Ja, is so. Om sy skuld te moet kyk net maar net nie. Ja. Ek kyk want dit is intens binne. Ja, ek weet, nee. Solid intens binne. Verskoon my as ek. Nee, dis nie probleem nie. Yes. Maar die voordeel was vorentoe. Okay. Speel, bly hom speel. Jy het die voordeel, Cap. Jy het die voordeel, Cap. Hou die voordeel. Offside. Bly die voordeel speel. Stay on. Kom ons gaan. Offside. Bram. Hier by jou, Cap. Waar jy hom gol het, ja. Waar toe weer gaan? Pale. Nee, ek het hom onmiddellik gesien, die offside, het ek opgetel op die lyn. Toe wys ek kom nie net in, toe jy toe inkom, toe weet ek, right, hy speel nie die voor, jy het die voorvoet. Jy ken my mos so, ek hou daarvan om meer oop te speel as hy. Hy moet 2 meter trek. Hy moet 2 meter. Van die lyn af 2 meter, hy moet 2 meter flat trek. Nee, regtig is maar net. Sê play on. Okay, ja, ek gaan nie vir alles blaas nie. Vir kan maak ons hom dood. Veral in hierdie tipe weer is dit. Okay. Probeer om hom oop hou. Okay, jy kan gaan meneer, hou hom vir my. Aan jou lyn. Is op die voete. Hy is hier toe. Jy kon gegaan het. Is 'n rap. Play on, is 'n rap. Play on. Dit was 'n rap. Hey, baby. Jy kan gaan, Sakkie. It's not 10, man. So, okay.
Hom vir my. Ah, nee, los, hy kan kom. Hy kan kom meneer, die bal is safe, kom laat die bal kom, rooi, laat hy kom. Kom aan, Wit. Never fall back. Jy moet terugval meneer, jy moet terugval, kan nie vir die skopper wag nie hoor. Moet terugval meneer. Jy moet, gentlemen, you must fall back. If the kick has been kicked, you must make an attempt for me to go back where the kicker was. Alright, 100 meneer. Als meneer. Oké, ja, julle span, jy is 100% reg. Die ouens wat voor die bal is, moet teruggaan. 100. Hou om. Los die sak nou, los die sak. Hy staan. Kijk, julle kans gehad, meneer? Ah, nee, Cappie, los. Kom hy. Ah, kom. Kom, meneer, kom. Hy is hier gehaald. Hy is never een tackle. Bal is uit. Los hom nou, kom. Stay on. Hy was 100. Hy was 100 meneer. Geen fout nie, hy het eers op die bal. Geen fout nie. As hy meneer. Oh, sorry meneer. Jy sien dis nie meneer. Dis kom ek sê verskies meneer, gaan ek verby. Hæ? Okay, sorry, bly. Los! Tackle! Kom terug, Roy! Hy staan. Wat jou nommers? Kyk hom. Zet. Kyk jou cap. Hou vast man, hou hom vast. Tot ons reg is. Ja, kom. Stay. Kijk. Oh, kom hier hoor, hij komt terug. Kijk, los. Hij is gerap.
Geen probleem mee, was bo op jou. Gaan. Tom verloor. From offside position in. You must, Aisha, must use both hands. Number 21. Not just, all right. Must use two. You were 100% on it. Use two. Kijk, niks meer. Doe maar, kijk. Nummers. 5. Maak op wit. Kom, Roy. Hij gaat niet komen. Je was op je been, maar toen kom hij net van jou. Hij kwam van je arm afgekomen. Je had die bedoeling, maar hij is je afgekomen. Hij van je voorarm. Oké, dat is slecht, meneer. Nee. Ik moet ook. Kijk, crouch. Set. Bind. Set. Hou om, baas. Hold on, guys. Ah, eet om. Los. 12 uur per omkant, né? Hij schiet, ja, hij komt op telegram. Los hem nou. Eet om, los hem nou, Roy. Je hebt hem verloren, Roy. I get him advantage, never fall back. Huh? Hoe sê jy? By Kool? Ja? Jy moet terug met die nuwe Kool vir die omkant. Beskop almal moet terug weer. Hulle staan en wag vir hom. Kan nie, daar sê. 100. Ek het jou? Ek het nie gesien nie. Onthou, ek het dit nie gesien. Waar ek gehardloop het. Ja, nee, kyk net. Is jy reg? Ek het nie hierdie kant het ek nie nie. Ek is ongelukkig nie. Okay, hy sy ouma is oorlede. Okay, so okay. Kyk, wil jy eers afgaan? Jy kan gaan. Is jy reg? Is reg? Weet jy, meneer? Een 4 meneer, vol. Een 4 man, James vol. Hier zo. Hou vast, gemaak vinger op. Maak vinger op meneer. Maak vinger op alsjeblieft. Kijk voor op je nummer, daar staan hij op zijn merk. Kijk, ja, maak even een beetje op. Oké. Kan je aan de kant blijven meneer? Nee, kom je in. Kan je inkomen? Hier is je merk bij mij, jouw neus daar. Achter, hier zo voor. Blijf! Nog! Ga niet voor jou. Wat ons? Jullie praat? Wat zeg? Ai meneer, moet nou niet zo wees, meneer. Jij zei ons meneer voor, nee? Zei meneer. Oké. Nog u. Kom boys.
Wat sê? Crouch. Bind. Set. Kom 9, kom 9. Hou hom, hou hom. Ek gesien of jy hou net vas, hou net vir my vas. Skram is al gewees, daar is die merk. Daar is die merk. Ek speel hom lyn, maar ek kon hom nie by myself. Ek speel lyn, speel lyn meer, ek kan nie op jou kol gaan nie. Sorry, ek kon dit nie sien nie, hoor. Hy mag nie, los hom. Jy kan as jy aan jou raak het te kom. Backwards. Both side backwards. Play on. Hy het jou nie lag. Los hom, hy moet kom. Kom uit 12. Yuri, ek kan hom nie terug, kom. Weg is jy. Yuri, jy weer. Ons gaan nou oor wat hulle lê. Cappy, wil jy lyn staan nie of is daar skram? Daar's 'n skram ook hoor. 'n Lyn staan? OK. Yo! Hoe werk die nou by die raks? Jy mag nie mos nie veel voor die skram staan nie. Ek sê jou die strafskop gegee tussen die ou gram en daar was nooit 'n tempo met jou agter. Ja, ek ja, dit was vas. Dan kan ek hom vir jou gee. Onthou net jy mag nie piller staan nie, hoor. Hoor om die rakkie, hoor. Kom uit, hoor. OK. Dankie maat. Hy bly beweeg. Gaan hom wet. Hy tackle is reg. Daar's niks fout, jy het hom hier getackle. Hy's 'n solid tackle op die bors, geen fout. Niks geraak nie. Ball, use it. Playing the ball on the ground. Get hom. Ek speel hom. Get hom. Gesien toe hy hom terugtrek, jou arms uit. Maar nee, jy's van jou voet af, kan hom nie terugtrek nie, hoor. Het hom verloor. OK. Lyn meneer, ek soek nommer 5. So 5 meneer. Maak vir mooi op die witlyn. Of die witlyn. Die breinlyn, swartlyn, whichever ja. OK, op die lyn maak vir net lekker op. Dankie meneer, ek waardeer. Kom meneer. Ja, hy's reg. Hy's reg. Daar's geen konteks nie. Stay on, jy moet aan die kant kom. Bal. Hy sou by staan. Hy skoor die lyn. Sjou net. Held up. Dis jou skram. Hy het 3 keer geraak die gras. Ek het gekyk, ek was op my maag. OK. En ek kon dit nie sien. OK. Maar ek was om. Mooi, ja, ek sê jou glo. Nou as ek hom nie sien nie, kan ek jou hande onder wees. Right meneer? Ja, gee my voordeel. Gee my die voordeel van die twyfel. Crouch. Set. Bind. Set. Stay on. Forward pass, football. Jongs. OK meneer, ek sal hom kyk meneer. OK meneer, ek sal kyk wat. Oh
julle toch. Maar dan geniet nie die rugby's, al waaroor dit gaan. Kom. Kom julle geniet dit klap. Kom julle speel lekker hard. Kom. Ek ken nou toe julle spanne, julle het 'n goeie gees. Kom speel hard. Okay, crouch. Bind. Set. 9 go. Squeeze, Pierre. Yes. Squeeze, Los. Gaan. Geet hom sakkie. Speel. Four minutes to go. 4. Nee, daai tackle was solid. Hardloop, jy het nie kop gehad teen mekaar nie. Hy was hier, jy was hier. That's it. Dit was erger geklink as wat dit was. Was net 'n reg. Ja, jy het op die shift hou vir my. Ja, is 100 meneer. Ja, span, ek het jou. Ek verstaan. Taken back. Nee, die lyf. Los nou die bal. Los hom nou. Los hom. Jy het jou kans gehad. Jy's op die lyf. Nee, ek het hom. Weg is julle. Meneer. Nee, jy was 100% reg, maar toe die ou het gesê los toe bly skoonmaak. Want hy kan nie dis off the ball. Hierso meneer. Kyk vir my. Hier, jy vat kans, né? Moenie kans vat nie meneer. Ek ken ook rugby spelers. Kom. Kyk hom, dit is 'n gly. Ek gaan hom gee. Kom meneer. Nee. Hy het in die gly plaas gevind, hy het 'n regte tackle gehad, die ou het gegly. So kollisie. Kom aan. Ek verstaan dit. Ja. Ja, oor genoeg tyd. Nog 2 om te gaan. Nee, ek het presies gesien. Ja, jy het gegly. Want hy was in die tackle reg op jou bors en toe gaan jou voete onder die lyf. 100. Hy kan dit nie verhelp nie. Nee. Ek gee jullie strafskop. Nee, ek weet dit. Dis kom ek het so gekol het, meneer. Ek moet hom kol as 'n straf. Ek moet. Dis vir ja. So. Maar jy het niks verkeerd gedoen nie, want die ou het gegly. Hy het ook self gesê hy het gegly. Alright. Nommers 5. Kan die 5 weg, manne. Jy's reg, jy's hierdie man op. Ek wil sien jy's reg, speel hom. Speel hom, daar gaan hy, kom. Meneer, ek watch jou. Los die nek. Nek. Hy's nou klaar, dus jy skop ek jy kan rus op tik kom, gaan uit of jy gaan. Time is over, ja. Goed. Tweede helfte. Aaron. Reg boys.
Parys. Let's play ball. Play. Oh, sê jy's amper. Okay, Cappy. Cap, decision time. You have knock and you have out. Which one you want to take? Lyn, ons bly op die lyn meneer, hy wil lyn hê. Hoeveel? Vol. Vol meneer, is 8 man. Jy's voor. Ek's happy. Jy het eers na die tyd gespring. Is net 'n knock advantage. Los, Namies, los. Kom uit, Namies. Get hom. Ja, 100%. Ja. Liewet. Stel dit want. Go forward. Kijk, kom uit, Jackie. Dankie, maat. Get hom. Advantage over, kom uit Roy. Advantage over vir 'n knock. Stay. Ja, hy val oor. Ek het hom. Maak net. Op bly meneer asseblief, dankie. Jy het afgegaan onmiddellik, hè? Ja, jy kan gaan meneer, wag vir jou. Okay. So nou kyk wat gebeur. Manne, daar's hulle verkoop knieë daar op die swartmark. Moenie worry nie, hier's om kry. Kom maar. Hou op. Kom maar nou, hou op, kom. Kom. Maar nou nommers, ja. Kijk voor, hij heeft voor je gewys, als een nok in die lucht, dankie meneer. Geen, meneer. Dankie meneer. Meneer, kom, je kind. Kom, gaan bietjie, kom skuif. Net en hy gegooi hierdie ou kom te laat op. Onthou dan sê die reël, nee, as hy nie gecompete het nie, in 'n skew, but it mustn't be over the shoulder. So hy kan tussen die kop en skouer, selfs by jou. Kom nou so gekol. Okay. Asai. Okay. Crouch. Set. Bind. Set. Squeeze 2. Okay, los hom, hy moet kom. Kom uit. Hy's los, hy kan kom. Staan. Lekker. Nommers meneer daarvoor, nommers. Vol lyn meneer, vol lyn. Is jy? Ha? Sit. Wie is hy sê? Sit, dan moet jy sit. Ek kan niks doen as jy nie sit. Hou van jou op. Fuck. Ek dink jy het 'n sap. Ek dink jy gaan gesap word. Nee. Kyk, wie moet afgaan? Gideon. Ja. Kyk, as hy meneer, jy sê so rus tyd vir jou.
Los die nek, los die nek. Los, Jury. Ik kan hem ons nooit zeggen, Dani. Nee meneer. Dit is te ver. Als hij daar binnen was, heeltemal aan de story. Kom aan, je moet een temp maken om te vangen, alsjeblieft. Dat is zo moeilijk soms. Dat is mijn merk, meneer. Oké. Dat is je middel, dat is mijn merk voor jou. Het merk is daar voor je, dank je meneer. Wow. Hij heeft hem gegooid. Los het nou. No hands. Meneer, dat komt zo hands uit. Ik heb hem gezien, meneer. Ontspan. Ik heb hem gezien. Ik heb niet in mijn hand geweest. Nie. Kom. Ons het rooi. Ons het de sap op rooi. Weet je, meneer? Al gaan hij klaar af. Nee, die man heeft ons sommer gehoord klaar. Kijk. Crouch! Bind! Set! Up! Speel advantage! Scrum went down! Sacking of the scrum, gentlemen in front, number 1. Nummer 1. Nee, Mercury. Hou van je vast. Hou vast, die bal is achter. Kom. Moet de Mercury, dankjewel. Kom in. Dat is moet hem ongelukkig geven, dat is die andere manier. Ja. Wacht, die bal is nog niet aan, meneer. Hou vast. 30 secondes kan niet. Waar is je merk, meneer? Daar is hij. Mooi, meneer. Ach nee, nummer 5. Hij is zelf geval. Kijk om. Hij gaat los nou, Advantage red. Pick up in the wall. Maar nee, ons kan nie die voete lig nie hoor. Mag hy die voete lig, kom. Hy het mooi teruggekom, maar ek mag hom nie lig nie hoor. Unstable. Okay. Onthou is dangerous, maar hy kan verkeerd val hoor. Val in die mol, asseblief, kom ons hou hom plat. Op die 5 meneer, op die 5. Nommers. Numbers, Jens. 5. It's time. It's time.
Is naar jouw kant toe. Stiek bij die kom. Vol. Vol. Vol, vol, vol. Terug op de middenlijn. Vol is koffie. Never contested. Op je voet gaan. Backwards. Blijf op je voeten. Hij komt. Speel, speel, speel. Speel, er kan contest nou. Los die nek, lief de nek. Lief de hak, weet hij. Speel, speel. Terug, kom terug. Backwards, backwards, backwards. Play, play, play. People is just, they call it dangerous, but it wasn't. Okay, so it's net 'n great tackle. Jammer. Twee strafskop eintlik. Nok, dan sit nie 'n nokkie. Nee, dat was ook toe. Omdat kyk waar die bal gegaan. Ja, hy het dit gedoen. Nee, nee. Omdat hy is terug. Ja, we zijn niet. Ik doe hem vanaf 4 minuten, ik niet pijn. Dat is een heidschop. Hij is al omgekeerd, hij is omrechtje. Hij is al omrechtje. Hij is een mooie collega's. Hij is een collega, los, los, los. Los spelen. Los, mijn collega, kom, kom. Hij blaast ook, los om. Nee, nee, dat is geen tackler. Nou tackler! Ik ben nog niet sterk, je hebt nog niet geleerd. Mooi cap! I love that one. Ons kan die kant ook gaan, meneer. Enige tijd. Jij ziet al een beter plek als ik, mijn maat. Wil jy meneer rondonder? Ja, ik heb geen probleem oor my vriend. Gaan oor safety. As jy my kan help, is ek happy. Kom maar. Kom boys, let op. Ons werk hier by hierdie kom. 23 minutes to go, gentlemen. Let's go. Crouch. Set. Bind. Set. Hoi. Immediately, stuif me up. Come on, come on. Rustig. Down off the ball immediately. Wat was jij toch? Number change, numbers. Vol, vol. Zo vol met me, kijk om. Ja, one man left man. Hou vast voor mij. Maak van je op, maar naar achter. Dank je. Is dit een knock advantage? Ga het niet maken.
Kom, jou opinie? Ek like jou opinie meneer, kom ons hou hom daar. Ek gee jou 5 uit 5. Nog beter. Oké, kom ons. My opel is reg. Ja. Nie vandag. Lekker man, ek hou van die sport. Ek hou van die gees man. Dis mooi. Lekker Jossa, bietjie laag, Gerard, lekker laag. Styf trek. Kom ons praat. Crouch. Bind. Set. And squeeze. Kom los. Los, hands off, Saki. Stay on, red. Zo, doe nog niet meer aan de werk, meneer. It's a knock advantage for White. Kom uit mannen. Stay on. Of never on the back of the feet, in the middle of the rack. Sakkie, jy was net te voor hoor. Kyk, Paul, kom ons gaan hierdie kant toe meneer. Ek gaan vir jou ek gee vir jou beter grond. Hier is dit beter. Ek het klaar gewys meneer. Dis korrek, is 20 minute meneer. Is op die nommer. OK, hy moet kom meneer. Kom maar. Kokkie water. Dan los die water om die tyd water. Van nou af gee ek 40. Jy het genoeg tyd meneer. Rustig Harry, rustig. Hy's 30 meneer, 30 sekondes. Maar nee, julle moet doodstil staan hoor. Don't move. Hij is op zijn voeten, dankie. Hij keert om, los hem, want hij komt. Dankie meneer, als zij. Hij is terug. Een stek. Oef. Oef. Sorry. Kom uit Roy. Als zij, nee, hij is onwijs. Ongelukkig niet, als hij gehopt heeft voor die tijd. Hij mag. Ja, wie is af en duidelijk. Het was over voor de nok. Lijn. Lieve zakje los. Kijk nou eens. Ja, niet aan. Touch balls, play. No. Er zit er nog. Skram. Van wit af, ja. Oké, Bert het flat geraak daar op die ref. So ek gaan maar praat van hier af wat ek kan sê, want die skeieregter se battery het pap geraak. Of het uitval.
skram wees, aanslaan. Dit lyk of die refs mikrofoon het uitgehaak. So, ons sal maar van hier af moet praat. Of is die batterytjie wat daai kant pap geraak het, ek weet nie. Maar ons vra vir ons verskoning daarvoor, maar ons werk nou maar van hier af. Mooi Botas! Mooi!
not releasing. Yes, stop. Like hier wordt nummer 17 van op, sien ek. Yes, nou daai battery flat, damn it. Wat wil hoor wat jy sê. Ja, jammer ek kan nou nie kon hoor wat hulle sê nie, maar nou ja, van daai dinge. Voor 5 meter van die kwartlijn af.
tree van die doellyn af. Aanslaan. Op die einde, dit nou op die einde wees. Dit nou net 'n minuut of so. Alles kan vir die bal wen. Wat? Het hy hom gedruk daar, wat? Lyk nie so. Ja. Het hy hom gedruk, ek kon nie sien nie. Ja, dit is gedruk. Dan is die skoor nou 15 hierso. 15-14 vir Parys. Ek weet wat jy gespeel. Nou hang het van die skop af. En ons moet mooi kyk of hy oorgaan, hoor. Ja. Oor. Okay. Parys gewen. Ja, hulle het nou gewen. Hierdie daai 3 het nou gemaak dat hulle 17-14. Dit was 'n close call.
Gooi maar kans, ik kan niet meer, Gooi maar